Dankie Hemel Vader vir hierdie broer. Dankie Here as 'n gawe uit U hand ook, man van God, dat U hom sal gebruik en dat ons dit kan ontvang, dit wat uit U hart kom onder leiding van U Gees. In Jesus naam bid ons. Amen. Halleluja, goeiemôre. Sy sê, ek is die een wat kort preek, klink het my. So tyd terug het Tannie Treya 'n dagwoord gehad, wat sy, ons het so kernleiersgroep van die gemeente, wat ons goedjies op sit, en sy dagwoord was hier in die einde van Januarie, die laaste skrif van Maleagi, wat gesê het, die Here gaan die gees van Elia stuur, en hy gaan die harte van die vaders terugbring tot die kinders, en die harte van die kinder tot die vader. En toe het pastoor ook, so 2 weke terug, as ek reg onthou, in een van die preke, oor hy selfe skrif gepraat, en eintlik vir ons mooi gesê, primêr is dit eintlik die verhouding tussen God en Israel, Vapedei, en dan ook definitief verhoudings met mekaar. En my dagwoord vir vandag is Maleagi 4. En ek ervaar net, die Here wil vir ons iets oopbreek in hierdie seisoen as gemeente rondom verhoudings. Amen. As ek so luister na dit wat die Here besig is om te doen in die herlewing wat uitbreek, prys die Here daarvoor, en ons het dit al baie keer hierso gesê, dat meer en meer gaan ons dit sien in hierdie tyd. Ek glo met my hele hart, daar gaan 'n herlewing uitbreek in hierdie land, soos ons nog nooit gesien het nie. Amen. En wat ek ervaar is, dat God besig is om ankers diep in te slaan in die liggaam van Christus, sodat wanneer die gees van God beweeg, is ons as kerk gesuiwer, ons as kerk is reg, en ons as kerk is geanker. Amen. So ek dink ons gaan so bietjie deur 'n tyd van suiwering, en ek dink ons gaan so bietjie deur 'n tyd wat God net wil kom en die basiese ankers in ons midde vasmaak. Amen. So kom ons maak ons harte oop in hierdie tyd. Siobhan het so 'n boek van Roberts Lyerden, wat gaan oor God's Generals. Wie van julle het dit al gesien? Daar's so 'n video reeks ook, uitstekend. En wat my opval van daai boek, ek het al so 'n paar stories gelees oor hierdie groot godsmanne wat die Here gebruik het om herlewings uit te breek, die Welsh Revival, en ek bedoel net fantastiese goed wat gebeur het. Wat my so hartseer is, is baie van die ouens het goed begin, maar dan op 'n stadium gebeur dan net iets en hulle trek skeef. En ek sê, Here, help ons, wees ons genadig, want die gees gaan beweeg. Die vraag is, gaan die kerk van God reg wees vir die gees wat gaan beweeg? So ek wil jy regtig aanmoedig in hierdie tyd, kom ons slaan daai ankers diep vas. As pastoor sê, kom ons spandeer tyd in die woord, is dit nie net nog 'n woord wat kom nie. As hy sê, kom ons spandeer tyd in gebed, is dit nie nog 'n nice idee wat gedeel word nie. Ek glo regtig, my broer en my sister, is 'n tyd waar die gees van God ankers diep vol vasmaak in die liggaam van Christus, want God gaan beweeg soos ons nog nooit tevore gesien het nie. Amen. So, een van die goed wat uitstaan in Maleagi, en ek gaan net daai laaste 2 verse lees, en dan gaan ons vanmôre 'n bietjie tyd spandeer in dit, is vers 5 en 6, en dis die laaste 2 versies van die Ou Testament. Ons sal so 'n bietjie daaroor praat, sê, kyk, ek stuur julle die profeet Elia voor dat die groot en vreeslike dag van die Here aanbreek. En hy sal die hart van die vaders terugbring tot die kinders en die hart van die kinders tot die vaders, sodat ek nie hoef te kom en die land met 'n banvloek tref nie. En wat ek net ervaar, dat ek sommer in die begin sê, dat hierdie is 'n seisoen, glo ek, wat God verhoudings wil sterk maak. Verhoudings wil verstewig. Eerstens met hom, tussen hom en die bruid, tussen Jesus en die bruid, maar ook met mekaar, in ons gesinne, in hierdie gemeente, met familie, en daar waar ons beweeg. En so ek wil vanmôre 'n bietjie fokus daarop. Ek glo dis wat die Here met ons wil deel en wil oopbreek, is dat ek en jy prioritiseer die verhoudings wat God in ons lewe ingebring het. Amen. Eerstens met hom, definitief eerstens met hom, en ons tyd met hom, ons tyd met die woord, maar ook met mekaar, hoe ons met mekaar omgaan in ons huwelike en in die gesin, en met ons kinders en in hierdie gemeente. Amen. So julle kan saam met my blaai na Maleagi toe, laaste boek in die Ou Testament, en Maleagi was nog altyd vir my 'n great boek gewees. Snaakse storiekie, ek was in graad 1, en ek het 'n nuwe Bybel gekry, my ma het vir my 'n nuwe Bybel gekoop, en om een of ander manier het ek hierdie stuk in Maleagi 3 gekry, wat sê, kyk, ek stuur my boodskapper, wat die pad vir my voor sal regmaak, en dan sal die Here, na wie julle soek, skielik na sy tempel toe kom, en hierdie stuk was net vir my wow, en ek het in die klas opgestaan daar in graad 1, en het voor die hele klas gelees.
So ek en Malachi is so van klein tyd af. Maar wat so great is van Malachi, dis 'n fantastiese boek wat God praat oor dit wat, dis eintlik die laaste profeet wat gekom het, en dan sal 400 jaar van stilte voordat Jesus gekom het, of voordat Johannes die Doper gekom het. So is 'n fantastiese boek met hierdie fantastiese beloftes in. Ons allemaal ken die skrif van die wat die Here vrees, die son van geregtigheid sal oopgaan, daar sal genesing wees onder sy vleels, en julle sal uittrek en hulp so skalle, so hierdie amazing, amazing beloftes. Maar dis ook eindelijk een baie hartseer boek. En is aan die einde van die Oud Testament, God het gewerk met Israel oor paar duisend jaar, en die laaste skrif wat die Here vir Israel sê is, julle harte is nie by my nie. Na alles wat ek vir julle gedoen het, na al hierdie pad wat ons saam gestap het, is julle harte nog steeds nie by my nie. En ek gaan vir julle 'n laaste profeet stuur, en ons weet dit was Johannes die Doper wat gekom het, en dis julle laaste kans as volk van Israel om julle harte terug te bring by my. En dis die siklus wat ons herhaaldelik sien in die Ou Testament wat gebeur het. Dan is hulle in Egypte, en het gaan swaar, en hulle kap stene, en het gaan rof, en dan haal die Here hulle uit, en dan murmureer hulle 10 keer, en hulle gaan nie in die beloofde land in. En dan is daar 'n nuwe generasie, en hulle bekeer hulle, en hulle gaan in die beloofde land in, en dan as Joshua doodgaan, dan sê die Bybel, en daar het 'n nuwe geslag opgestaan, wat God nie geken het nie. En so kan ons maar aangaan, en Malachi skryf vir Israel, en dis 100 jaar na hulle teruggekom het van ballingskap, en ons weet hulle moes uitgaan in ballingskap, omdat hulle agter ander gode gehoreer het, soos die profete het gesê. En hulle is net terug in die tyd van Nehemia, en dan begin hulle alweer droog maak, en dan moet Nehemia en Esra hulle aanspreek, en nou is dit 100 jaar later, en die tweede tempel, en die Here het amazing sy gees uitgestort in die tweede tempel, en hulle is back to square one. Hart is nie by God nie. En jy kan sê, ja, weet jy, okay, dis die Ou Testament, daai siklus in die Ou Testament, Jesus het gekom om alles te verander. En dan lees ons in Openbaring 2 vers 4, waar die Heilige Gees deur Johannes skryf, en hy praat tot die kerk in Efese, en hy sê, jy het al hierdie goeitjies reg gedoen, al hierdie goeders is great, maar ek het een ding teen julle, dat julle julle eerste liefde verloor het. So my broer en my sis, as ons in hierdie tyd ingaan, en in hierdie laaste tyd ingaan, en pastoor Cornelis het verlede week daaroor gepreek, waar daar soveel goed gaan gebeur in die nasie, soveel goed wat die potensiaal het om my en jou aandag af te trek, soveel goed waar ons kan angstig raak, is my vraag wat ek vir myself vraag, my vraag wat ek vir jou vraag is, hoe verenig is jou hart as bruid met die bruidegom? How captured is your attention by the beauty of Jesus Christ as the bridegroom? Hoe intens is hy liefde? Of kom ons nou maar net Sondag, omdat ons Sondag kom en is lekker, en ons geniet die fellowship, en niks verkeerd met dit nie. Maar wat gebeur in jou binnenkamer? Wat gebeur as jy die woord vat en jy lees die woord? Wanneer laas het ek en jy gesit, en ons maak die woord oop, en Godse gees is daar, en ons is net so, we captured and we mesmerized by his presence and by his beauty. Wanneer laas het dit gebeur met my en met jou? Wat ek in my eie lewe ervaar is, wat God my terugbring by die plek om te sê, ken my, WP, ken my. En van oor die, van einde verlede jaar af, en in die begin van hierdie jaar, en ek het vir Siobhan gesê, as daar een ding is, in hierdie jaar, wat ek vertrou wat die Here vir my moet oopbreek, is dat ek hom sal ken. Die enigste waaragtige God, en Jesus Christus wat hy gestuur het, want dit my broer en my sis is die ewige lewe. Die ewige lewe is nie wanneer ek en jy eendag dood gaan, en ons gaan hemel toe, wanneer die Here ons kom haal nie. Die ewige lewe is wanneer ek en jy in die sitkamer sit, en jou oë is nog vol slaap, en jy maak die boek, die Bybel oop, en God is net daar, en sy gees is daar. That's what it's all about. So wat ek glo wat die Here vanmôre net vir ons wil oopbreek, is, as hy ou so bietjie terugblaai in Malachi, is daar 'n klomp goed wat Malachi sê,
klomp goed wat die volk sê, en wat die Here vir hulle sê, en dan bijvoorbeeld hulle sê, waar die Here sê, keer terug na my toe, en dan vra die volk, waarin moet ons terugkeer? Of die Here sê, daar in die begin, julle het my naam nie waardeer nie, julle het my naam verag, en dan sê die volk, waarin Here het ons die naam verag? En jy sê my broer en my sis, dis die gevaar waar ek en jy is. Ek sluit myself daarby in. Ons dink ons is okay. Ons dink ons harte is verenig. Ons dink ons het nie die eerste liefde verlaat nie. Ons dink ons is intiem met die Here. Maar ons harte kan die mees misleidendste ding wees wat ons kan doen. Wat ons kan hê. En wat Maleagi kom en wat Maleagi oopbreek, hy kom sit so 'n bietjie 'n spieël voor die volk van Israel. En ek glo dis wat die Here wil doen in my en in jou lewe. En hy sê, kyk bietjie hierna. As hierdie ding in jou lewe is, is dit 'n alarm. Dis 'n sein. Dis ietsie wat afgaan om vir jou te sê, jou hart is nie by my hart nie. Jy mag dink jou hart is by my hart, but you're fooling yourself. En kom ons vertrou die Here soos ons deurgaan. Ek gaan net 3 goedjies uit een sit in Maleagi. En ek glo die Heilige Gees wil dit gebruik, en ek sluit myself daarby in, dat ons net vir 'n oomblik sal stilstaan, om vir onsself te vra, is ons harte regtig as bruid by die bruidegom? Is dit reg so? So ek gaan dit vinnig noem, die eerste ene, en ons gaan by elkeen vinnig stilstaan. Die eerste een, bevraagteken sy liefde en sy teenwoordigheid. Vir die van julle wat notas neem, julle kan so net dit neerskryf, bevraagteken sy liefde en sy teenwoordigheid. Is een van die tekens, een van die alarms, van die ligte wat kan afgaan. Of ons hart werkelijk by sy hart is. Bevraagteken sy liefde en teenwoordigheid. Die tweede een is die hantering van materiële dinge. Ons hantering van materiële dinge. Is baie keer ook 'n spieël wat vir ons kan sê hoe naby is ons hart aan die hart van die bruidegom. Die hantering van materiële dinge. En die derde een is ons verhoudings met mekaar. Ons verhoudings met mekaar is ook baie keer 'n indikator, 'n teken, 'n spieël wat vir ons sê, hoe naby is ons hart aan die hart van die Here. Right, is julle reg? So kom ons begin met die een, bevraagteken sy liefde en sy teenwoordigheid. So in vers 1, ons is in Maleagi, die van julle wat saamlees, vers 1 en 2 sê dit, God spraak die woord van die Here aan Israel deur die diens van Maleagi. Ek het julle lief gehad, sê die Here, nogtans vra julle, waarin het u ons lief gehad? En dan as ons net omblaai na hoofstuk 3 toe, vers 13. Vermetel is julle woorde teen my, sê die Here. Maar julle vra, wat het ons onder mekaar teen u gespreek? Julle het gesê, dit is te vergeefs om die Here te dien. En wat baat het ons om sy verordening te onderhou en in rouklere voor die aangesig van die Here van die leerskare te wandel. En nou prys ons die vermetel is gelukkig, en nie alleen word die wat goddeloosheid bederwe gebou nie, maar hulle versoek God en raak vry. Het jy al ooit gevoel dat jy kyk na ander ouens wat nie die Here dien nie? Lees die koerant, kyk na die opskrifte wat in die lamppale is, kyk na Media 24, en dit lyk asof die ouens wat nie die Here dien nie, wat korrup is, asof het gaan het goed met die ouens, en dit gaan aan. En dan is die versoeking baie keer in jou en my hart om te vra, wat help dit, dat ek my lewe in akkuraatheid leef, en dat ek my tiende gee, en dat ek die dinge reg doen, en dat ek eerlik is, en in steede daarvan dat ek geseën word, en die vrug daarvan sien, kry ek eindelijk vervolging. En ek dink dis 'n versoeking wat werklik 'n werklikheid is in ons huidige situasie in die land, is dit nie. Ok, lyk julle nou maar heilig? Ek raak baie keer kwaad, om eerlik te wees. Ek het so 2 weke, 3 weke terug deur 'n ding gegaan, waar daar iets vir my beloof was by die werk, al seker amper 2 jaar terug, en het net nie gebeur nie. En ek sien ander ouens kry dit wat aan my beloof is, en uiteindelik
reel word daar vergadering gereel met van die sleutelrolspelers, weet ons gaan nou 'n gesprek hê om te praat waaroor eintlik beloof was so amper 24 maande terug aan my. En dan kom in die gesprek en vol geloof, ja, yeah, uiteindelik gaan hierdie ding nou gebeur. En dan word in daai gesprek alles gepraat as waaroor eintlik gepraat moet word. En die versoeking, my broer en my sis, wat ek ervaar het, is dit is so onregverdig wat gebeur. Want die ouens wat dit nie verdien nie, na my mening, skies ek bly sommer my oordeel, is die ouens wat dit kry. En daar waar ek in getrouheid probeer wandel, word dit nie raak gesien nie, daar word nie erkenning gegee. En dis presies waarvan Maleagi praat. En dis die spieël wat voor my gesit was 3 weke terug. O, so gaan dit regtig oor die erkenning wat jy gaan kry. WP? Of gaan jy regtig doen wat jy doen asof jy dit vir my doen? Of jy erkenning hier kry en of jy nie erkenning hier kry nie. Hoe verenig is jou hart met my hart? Is regtig dit wat jy doen met studente en dit wat jy doen agter jou lesenaar by die werk, doen jy dit regtig as 'n lofoffer tot my? Of gaan dit vir jou eintlik maar so bietjie oor reg en verkeerd en dit wat jy uit die deal uit kan kry? En ek's eerlik met jou my broer en my sis, dis 'n toets wat ek 2 weke, 3 weke terug moet skryf. Waar ek die spieël voor myself moet sit om te sê, hoe verenig is my hart regtig met die hart van die bruidegom? Of is dit so maklik, is die goed van die wêreld so maklik en so aanloklik vir my dat dit my hart sommer vinnig net kan wegtrek en my op 'n plek kan bring wat ek sê, ag, whatever. What the heck? Wat help dit? Kom ek gooi handdoek in. Dis 'n spieël. Maybe 'n lig wat afgaan. So ek weet nie as wat in jou hart aangaan nie. Maar as ek aan hierdie goeie doen dink, dan dink ek so 'n bietjie aan dit waardeur Josef moes gegaan het toe sy broers hom onregverdig behandel het in die put gegooi het en Potifar hom onregverdig behandel het en daai ander vriend van hom wat vir die koning moes sê hom onregverdig behandel het en eers baie later onthou het van die droom wat hy uitgelê het. En dan aan die einde van die storie van Josef toe sy broers voor hom sit en hy sê maar dit is wie ek is, dis wat dis ek is Josef en hulle het hom nie herken nie, maar dit is wie ek is, sê hy vir hulle, julle het beplan om my te na te kom. En dan gebruik hy hierdie woordjies, maar God het 'n plan gehad. Jy sien my broer en my sis, wanneer my en jou hart verenig is, dan verstaan ons dat maak nie saak waardeur ek en jy gaan nie. Maak nie saak wat die situasie in die land is nie. Maak nie saak hoe onregverdig jy behandel word deur watse beleid ook al nie. Maak nie saak wie jou beskinder agter jou rug nie. Jy besef God se hand is op jou lewe. En God, soos Romeine 8 vers 28 sê, sal alles ten goede meewerk vir die wat hom liefhet. Amen. Eerste spieël, eerste lig wat voor ons is. Hoe verenig is jou hart met God se hart? By the way, kom ek sluit net met hierdie laaste ding af rondom hierdie punt. Pastoor het so baie gepraat en ek ervaar regtig my broer en my susters wat ons moet doen om tyd te spandeer met die woord. As hy dit 1 keer gesê het, het hy 100 keer gesê en ek hoop ons luister en ons doen dit. Maar weet jy wat? Hy gelykenis van die saaier sê, as ons hart te hard is en ons aandag word afgetrek deur die dinge van die wêreld, die begeerlikhede van die wêreld of die sorges van die lewe, soos hy dit sê in die ou vertaling, gaan die saad van die woord nie vrug dra in jou lewe nie. So ek bid, mag die Heilige Gees kom en my en jou hart verenig met die hart van die bruidegom. Amen. Right, ons gaan na die tweede een toe. Die tweede spieël wat ons vanmôre voor onsself kan sit, wat vir ons die toestand van ons hart kan wys, hoe lief is ons, hoe verenig is ons harte met die hart van die bruidegom, is ons hantering van materiële dinge. So in hoofstuk 1 vers 7 en 8, ek lees gou vir ons, vers 6 sê, waardeur het ons u naam verag, dis wat die volk vra. Julle bring spys wat verontreinig is, dis die offers wat hulle bring op my altaar, en dan vra julle, waardeur het ons u verontreinig, deurdat julle sê, die tafel van die Here is veragtelik.
En as jy 'n blinde dier bring om te offer, is het geen kwaad nie. En as jy 'n lam of 'n siek dier bring, is het geen kwaad nie. Bring dit toch vir jylle gouverneur, sal hy 'n welgevalle aan jou hê om jou goedgesind te wees, sê die Here van die leerskare. En dan in hoofstuk 3 ken ons die skrifie oor die tiende. Hulle vra, waarin moet ons terugkeer? En dan vers 3 vers 8 sê dit, mag een mens God beroof, want jylle beroof my, en jylle sê, waarin het ons u beroof? En die tiendes en die offergawe. Baie keer is die manier hoe ek en jy finansies hanteer en hoe ons dink oor finansies, is eintlik maar net 'n indikasie van waar ons hart is. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Is dit nie waar nie? En baie keer dan gaan ons in hierdie groot teologiese gesprekke in oor tiendes en oor offergawes en wat is dit en wat is wat dat en wat is dat. As een vraag wat ek vir ons wil vra, as ons regtig eer het vir God, as ons om regtig vir hom die ereplek wil gee in ons midde, as hy regtig die eregas is in ons midde, gaan ons eerst na hom toestap met die skinkbord, met alle respect gesê, en sê, Here, u is die eregas, neem u eerste. Weet u, my broer en my sis, tiendes en offergawes gaan nie primair oor 'n wet en dit en dat nie. Dit gaan oor die toestand van jou hart. En God red jou eintlik van 'n hart wat korrup kan raak, en wat jou kan wegtrek van sy hart af, en in materiële dinge kan, is die liefde van geld nie die wortel van alle ewels nie. Maar omdat God so lief is vir jou, God gee God vir jou 'n tool, hy gee vir jou 'n middel, om jou hart te stuur in die regte rigting. Elke keer as jy daai koevertjie insit, elke keer as jy daai EFT doen en daai knoppie druk, is dit 'n gawe, dis 'n tool wat God in jou hand gee, om jou hart te stuur na die regte plek toe. Dis al wat dit is. Geld is net 'n medium, dis nie 'n God nie. En mag het nooit 'n God word in my en jou lewe nie. As ek oor hierdie ding dink en hoe die hantering van materiële goeders eintlik maar net 'n spieël is wat voor ons gesit word, dan dink ek aan daai mooi storie in Lukas 6. Ek gaan dit nie nou lees nie, maar julle ken die storie van daai daai prostituut wat na Jesus toe gekom het en hulle het gesit in die huis van die fariseërs almal daar by mekaar. Sy het ingekom en haar hart het net gebreek voor die Here Jesus. En sy het gehuil en sy voete begin aftroog met haar hare en toe sy daai kosbare bottel nardesalf gevat en gebreek en oor sy voete uitgestort. En wat was die kritiek van die fariseërs? What a waste. Kon ons nie daai geld verkoop het en dit en dat mee gedoen het nie. But they missed the whole point. Hulle het die hele punt gemis. Dit was so 'n indikasie van daai vrou se hart teenoor Jesus. En hy het ek bedoel julle weet wat hy gesê het, weet hierdie vrou het 'n pragtige ding gedoen. Ek sien dit ook in die vroeë kerk toe die Heilige Gees uitgestort is en die Heilige Gees het die harte van die mense aangeraak. Weet julle wat was die eerste van die eerste tekens wat gebeur het in daai gemeenskap? Hulle het met mekaar begin deel. Party van hulle het ekstra huise gehad, dit verkoop en met mekaar gedeel. En dis hoe die liefde gevloei het. En die vraag wat ek vir jou vra en vir my vra is, hoe blymoedig is ek en jy wanneer ons moet gee? Die Here sê in 2 Korintiërs 9 vers 7, hy het 'n blymoedige gewer lief. Wat is die toestand van jou hart? Hoe bly is jy as jy moet gee? Ek kan nie daai vraag vir jou antwoord nie. Ek weet partykeer in my eie hart is dit 'n toets wat ek nie altyd slaag nie. Maar weet jy my broer en my sis, dis een van die spieëls wat die Here vir my en jou kom sit om vir ons te wys hoe verenig is jou hart en my hart met die hart van die bruidegom. Mag die Here ons help. Amen. Amen. Ja, die laaste skrif wat ek dalk net kan sê en ek dink dis hoekom dit ook belangrik is dat ons dit moet oordink, Matteus 25 sê Jesus,
Dus hoe ver jullie dit gedoen het aan een van die minste van jullie broers van mij, het jullie dit aan mij gedoen. En baie keer is hy gee, ja, ons het gepraat oor tiendes en offergaves en is great, maar baie keer is hy liefde wat vloei in ons hart, die hart van die Here wat ons dra in ons, is baie keer as ons 'n boetie en 'n sissie sien wat nodig het. En ek probeer niks manipuleer of enige iets nie, ek sê net, as jou hart gevul is met die liefde van die Here, gaan jou hande oop gaan om behoeftes te ontmoet op 'n praktiese manier. Amen. Mag die Here ons help in dit. So dis die tweede spieël, dis die tweede sein van wat vir ons 'n aanduiding kan gee wat die toestand van ons hart is. En mag die Here ons help met dit. Die laaste ene is ons verhouding met mekaar. Die laaste spieël wat ons voor ons self vanmôre kan sit om te kyk na die toestand van ons hart is ons verhouding met mekaar. So hoofstuk 2 vers 14 tot 16 sê: En julle vra waarom? Omdat die Here getuie is tussen jou en die vrou van jou jeug en wie aan wie jy ontrou geword het terwyl sy tog jou metgesel is en die vrou van jou verbond. Het hy dan nie een mens gemaak nie, hoewel hy gees oorgehad het en waarom die een? Hy het 'n geslag van God gesoek. Neem julle dan in ag terwille van julle gees en wees nie ontrou aan die vrou van jou jeug nie. Want ek haat egskeiding, sê die Here, die God van Israel, en dat 'n mens sy kleed met geweldpleging bedek, sê die Here van die leerskale. En dan natuurlik die laaste vers waarmee ons begin het, wat praat van die harte van die vaders en die harte van die kinders. Het julle geweet dat, en Johannes sê dit baie duidelik, is dat ons liefde met God en ons liefde met mekaar is interweef met mekaar. Iets entangled, soos ons in Engels sê. Trouwens, Johannes sê, hoe kan jy sê dat jy God lief het en jou broer haat? Dit werk nie so, en die pastoor het ook daaroor gepraat so, 2 weke terug. Daar is nie 'n manier wat ek en jy kan sê, ons dien God op ons eie, ons is hier op ons eie, ons gaan op ons eie aan, ek sou kei op my eie, ek doen kerk op die internet, ek kyk op YouTube. Nee, is nie hoe dit werk nie. God wil hê dat sy liefde wat hy in ons harte uitstort, soos Romeine 5 vers 5 sê, deur ons moet vloei en dat ons aan mekaar moet raak. Soos hy klein dogtertjie wat na papa toe gegaan het en sê, papa, ek is bang, ek is bang, ek is bang. En na papa sê, nee, maar jy hoef nie bang te wees nie. Liewe, Jesus is hier by jou, Jesus is hier by jou. En sy sê, ja papa, maar ek soek vandag 'n Jesus met 'n velletjie om. My broer en my sis, mag ons dit vir mekaar wees. Mag ons daai Jesus wees met 'n velletjie om wat aan mekaar raak, deur sy liefde wat hy in ons harte uitstort. Amen. So in dit wil ek net sê, vir die van julle wat getroud is, my broer en my sis, ek glo dis 'n tyd wat ek en jy ons huwelik moet sterk maak. Ek gaan dit weer sê, want dit is belangrik. Ek sê, dis 'n tyd wat ek en jy ons huwelike gaan moet sterk maak. Prioritiseer, aandag gee, geld op sy sit, tyd op sy sit, investeer, weer in jou vrou, koop haar 'n bos uit blomme, of 'n boksie sjokolade, of iets. Kom ons maak ons huwelike belangrik. Dis tyd wat ek en jy gaan moet tyd spandeer met ons kinders, om die verhoudings met ons kinders reg te maak. Ek werk by die universiteit, en ek kan nie vir julle sê die aanslag wat vandag se jong mense moet trotseer nie. Dit is iets unbelievable, die goed waaraan jong mense blootgestel word. Ek sê vir julle, dit is net God se genade. Maar kom ons maak ons verhouding sterk. Kom ons gebruik die tyd soos wyse maagde om die verhoudings met ons kinders sterk te maak. Amen. Mag die Here ons daarin help. Kom ons maak die verhoudings in hierdie gemeente sterk. Kom ons maak die verhoudings in hierdie gemeente sterk. Amen. Die Here het ons vir mekaar gegee as 'n geskenk. En ja, ons is menslik, ons maak foute. Maar weet jy, God verwag van ons om ernstig te streef om die eenheid van die Gees in hierdie gemeente sterk te hou. Jy het die keuse mos nou. Jy het die keuse om te vergewe. En as dit regtig iets is wat jou pla, het jy mos nou die vermoë om volwasse na jou boetie en jou sussie toe te gaan en te praat en die ding uit te sorteer. Ons het mos daai stuk volwassenheid in ons. Amen. En kom ons hou die eenheid in hierdie gees sterk. En dan ook met ander
in ons breër familie en die mense wat die Here om ons plaas. God is geïnteresseerd om verhoudings sterk te maak en sterk te hou, want dit is waar sy gees vloei, wanneer daar eenheid is. Amen. So ek het gepraat oor 1 Johannes 4, wat die Here sê, hoe kan jy jou broer haat en sê, jy het my lief, dit werk nie so nie. En dan Johannes 13 vers 35, vir die van julle wat notas neem, laaste skriffie, wat Jesus sê, hoe sal die mense weet dat julle my disippels is? Hoe ons mekaar lief het. Dis hoe die wêreld gaan weet, dat ons sy disippels is, dat ons sy volgelinge is. Amen. So my broer en my sis, ek sluit daarmee af, hierdie drie goed, miskien as 'n spieël voor ons vandag. Eerste een is, wat se vraag gaan in jou hart aan? Bevraagte ken jy baie keer God se hand op jou lewe, sy teenwoordigheid, sy betrokkenheid by jou lewe. Veral as jy jouself vergelyk en jou lewe vergelyk met dit wat daar buite aangaan, moet dit nie doen nie. Dis een spieël wat ons voor ons kan sit, wat vir ons bietjie wys wat die toestand van ons hart is. Die tweede een is ons hantering van materiële dinge. Baie keer vir ons 'n indikasie spieël voor ons van hoe werklik, hoe naby ons hart is die bruid aan die bruidegom. En die laaste een is hoe ons met mekaar omgaan. Hoe betrokke is ons in mekaar se lewe? En wat is die kwaliteit van die verhouding tussen my en my boetie en my sussie? In ons huwelike, in ons huise, maar ook met mekaar onder mekaar. Mag die Here ons help en mag die Heilige Gees in hierdie tyd, my broer en my sis, ons harte as die bruid terugdraai in alle fasette na die hart van die bruidegom toe. Amen. Soos ons ingaan in hierdie eindtye, pastoor Cornelis het daaroor begin praat, soos die dinge gebeur in die nasies, weet julle wat? Hierdie goeders wat gebeur is maar net 'n suiweringsproses om die bruid te reinig en die bruid skoon te maak, dat ons hart verenig is met die hart van die bruidegom. Amen. Pastoor, moet ek afsluit? Of pastoor nog iets sê? Offergawe opneem. Ok. Right, so kom ons bid. Ek gaan bid vir ons en dan kan ons die offergawe opneem. Ek weet nie, ek gaan nie 'n lied sing nie. Dit gaan nie goed afgaan nie, maar kom ons bid net. Vader, baie dankie vir die woord en dankie Here dat u eerste uitgereik het na ons. U het ons so lief gehad om eerste die initiatief te neem. En Jesus, u het op die knie gegaan, u het gekniel toe u gekniel het by die kruis, om ons hart te wen. En vergewe ons, Here, ons is jammer, want ons baie keer toegelaat het, dat ons aandag so afgetrek word, dat ons hart so weggetrek word, van u af op so baie maniere, en watter facet van ons lewens ook al, Here, ons bring het voor u, ons vra, vergewe ons daarvoor. Heilige Gees, help ons as bruid, om ons hart te verenig, en verenig te hou, met die bruidegom, in Jesus' naam, en in daardie naam alleen. Amen.